headlines to hemlines, from serious to scandal, from bulls and bears to babes. Find it all at CNA. Dis reg, Johan, die man wat natuurlik geen bekendstelling nodig het nie. Ek dink volgens my die beste en grootste Bloubil ondersteuner ter wêreld. Hy spog met 23 musiekalbums en 3 boeke en die derde een is net hier in my hand wat ons vandag weggee. Jy kan natuurlik die woord CNA, jou naam en jou stad na 33728 SMS om Die Verste Uur, Steve Hofmeyr se heel nuutste boek te wen. En hy is hier saam met ons op Expresso. Baie lekker om jou hier te hê. Ek dink baie mense sien jou nou eers vir die eerste keer so. Hallo mense, Steve. Goeiemôre of julle laatkomers. Baie regtig lekker om jou te sien. Hoorie, dankie. Ek moet sê, die eerste keer toe ek saam met jou opgetree het, was dit op Dis hoe dit is. Dis hy. En ek onthou dit was 6 van ons, die ouens van Flippekooi. En ons is nogal 6 aantreklike jong mans. Kyk, ons oes met sexiness en alles van daai, maar dit het niks op Steve nie, want toe hy daar opkom, toe gaan al die dames net mal. Waar vandaan daai charmante charm? Ja, ek is op die ouderdom waar jy moet begin vertrou op persoonlikheid, hoor. Jy kan nie meer vertrou op looks nie. Die looks gee bietjie in. Baie. Julle was wonderlike gaste en is 'n voorreg om gas op jou show. Dankie, baie dankie. Maar kom ons praat 'n bietjie oor die boek, Die Verste Uur, 'n boek wat my letterlik binne 10 minute dink gegryp het. En ek kon nie glo van hierdie storie is so in mekaar gesit nie. Kom ons gesels eers oor waaroor gaan die boek, die storie. Verste Uur is 'n baie eenvoudige storie oor basies time travel in 'n moderne konteks, is Afrikaanse konteks, Suid-Afrikaanse konteks. Soos ek sê, die ouer kan kies tussen twee heelalle en die een kry hy die girl en die ander een kry hy nie die girl nie, maar hy los baie ander dinge op en hy moet kies. En dis basies waaroor dit gaan. So 'n tipe van 'n kombinasie van al die dinge waarvan ek hou. Storie vertel, daar's 'n bietjie erfenis en geskiedenis en daar's baie musiek en ook baie klassieke musiek. Al die dinge waarvan ek in my persoonlike lewe baie van hou. Ek wou sê jy het verskriklik baie navorsing gedoen want die manier hoe jy die musiekwêreld beskryf, die neurological wêreld beskryf is verskriklik in diepte. Ek moes 'n bietjie navorsing doen. Is goeders waarmee ek al taamlik lank lewe. Ek dink as jy dit lees, gaan jy ook vir jouself sê, ek het geweet. Iemand het dit ergens net mooi verwoord, maar ek het dit geweet. Jean-Philippe Rameau, die ou klassieke barokkunstenaar wat ek nie geken nie, ek moes sy musiek baie deeglik gaan opluister. En as rede hoekom ek hom gekies het as 'n tema vir die boek. Maar uiteindelik is die boek is dit maklik. Dis 'n 3-luik storie. Dit beteken jy vertel 3 stories. Jy kan dit natuurlik na mekaar vertel as jy wil, soos meeste ouens sou gedoen het. Ek het besluit om hulle teenoor mekaar te vertel. Ek deel die bladsy in 3 op. Die boonste storie is 1 storie en die middel is die brief en alles wat onder gebeur op jou bladsy is die laaste storie. En hoekom daai keuse, want vir my in die begin, ek dink die eerste hoofstuk, die eerste paar bladsye was vir my klein bietjie moeilik om te verstaan hoe die 2 stories by mekaar uitgekom het. En toe eers by die 3de gedeelte toe dit inkom, toe maak dit alles amper sin vir my. Ja. Ek wil nie alles nou met 'n teelepel gevoer het nie. Ek wil jou nou al beloof as jy 'n ondersteuner is vir my skryfwerk dat ek jou nooit gaan onderskat nie. Ek gaan vir jou so 'n bietjie meer van die goeders gee as die woorde van die Bloubil. Wat baie makliker is om te verstaan. Maar nie in my boeke nie. In my boeke gaan ek so 'n bietjie meer uit jou uitvra. Ek dink as jy die ou flappie lees hier in die begin, hier so tema, dan gaan jy sien dat ek min of meer verduidelik wat met jou gaan gebeur. En ek dink lees hom deur, dan val alles in mekaar. En jy sê daar's 'n streep wat mense kan deurtrek van hierdie boek af in jou eie lewe. En vertel 'n bietjie daarvan. Ja, lekker. Ek het nogal 'n multifaceted lewe soos hulle in Engels sê. So om 'n storie te skryf vir een ou wat ergens hier loop, sou miskien nie genoeg wees nie. Ek moet hom multifaceted aanpak soos ek hier gemaak het. En jy kyk natuurlik na 'n klomp verskillende goeders van baie verskillende hoeke af en dis een van die dinge wat ek die hele tyd doen. Ek doen baie contentious goeders soos die Engelse sê en ek krap baie keer mense om. Maar daar is regtig meer as een manier om altyd te kyk na 'n argument. En is dit nie wat die definisie van die digkuns is nie. Ons kyk almal na dieselfde ou see, maar ons vertel 'n storie op 'n ander manier en een van die karakters in hierdie boek sê dit. Ja, en die karakter, die hoofkarakter, Jamie Llewellyn van der Merwe, is dit nou hoe jy jouself sien? Ek dink daar's baie van Jamie in my, miskien 'n bietjie van 'n yearning om weer so jong te wees en so naïef net so deur die lewe te gaan. En nou Jamie word hy's 'n gewone student, baie soos ek was. Al die prentjies in my kop was maar toe ek 'n student was in die koshuis. So daai goeders het ek regtig so beskryf. Ek sê kan dink dat jy hierdie skamerige ouetjie was wat half bang was. Ek almal was bang vir die seniors, maar ja, nee, ek was bietjie groter bek as hy gewees het. Bietjie kaas in jou gehad. Bietjie kaas in my gehad. Ja, kaas is crazy. Om my waar te sê, ek ken baie meer kaas as Jamie's. Baie weird ouens, weet. Kaas is 'n teologie student wat ek weet nie wat so kan jy nie kweekskool nie. Wat doen hy daar? Wat het hy daar gemaak, ja. Maar ek dink dit leen 'n baie goeie sin van humor in die boek en wat altyd die tension half bietjie breek en dan dink jy, wow, maar dis eintlik 'n lekker boek om te lees. Ek dink tog so. En jy het 3 karakters hier. Die ouetjie is gelowig, kom van 'n gelowige familie. Dan jy Kaas wat jy is nie heeltemal seker wat hy doen nie, maar hy's obviously 'n skeptikus. En dan jy die oom professor wat glad nie glo nie. Hy sê mos altyd ek glo nie. Ek wil weet. Ek wil nie glo nie, ek wil weet.
sê vir sy vrou, wat dan weer baie gelowig is. Ja. So ek laat hierdie karakters, dis tipies Suid-Afrikaanse dinge hierdie. Ja. Ons speel ons gelowe en wat ons in ons ideale en ideologie teen mekaar af die hele tyd. Hoorie maar 'n fantastiese boek. Wat sou jy sê is jou gunsteling gedeelte van die boek hierso? Ek hou van die storie van Beethoven. Waar hy so doof was na die 9de simfonie. Toe hy klaar is, toe maak hy net so eentjie voor die orkes klaar, want hy kon nie hoor nie. En hy kan ook nie sien agter hom wat gebeur nie, want hy kan nie hoor dat daar 'n staande ovasie vir hom is nie. En iemand uit die gehoor, uit die orkes kom vorentoe en draai hom fisies om en sê kyk daar. Oh, wow. En daar staan almal op en gee hom 'n staande ovasie vir die 9de simfonie en almal ken dit. Da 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 da. Jy weet dit is nie verstommend. As jy nie van klassieke musiek hou nie soos my meisie, dan Ons sê van jou musiek dan. Gelukkig moet jy 'n plan maak, jy weet die basis van wat ons vandag hou van popmusiek kom van daar af. En Beethoven was presies soos die karakters in hierdie boek. Harakwas, geweier om te buig vir die konings. Hy sou 'n televisie by die hotelkamervenster uitgegooi het as daar televisies was. Ja, so ek het 'n baie groot liefde daarvoor. Yes, wel wow, okay, hoorie, ons het iemand op die lyn vir jou, Ronel, goeiemôre. Goeiemôre, hoe gaan dit? Baie goed, dankie. Steve is hier net vir jou. Wat wil jy vir hom sê? Ekskuus? Ek sê Steve is hier net vir jou. Wat wil jy vir hom sê? Ag, ek wil net sê ek vrek oor hom absoluut. Hy laat 'n mens glo jy's entitled tot jou eie opinie en jy mag disagree met mense en die wat nie met jou saamstem nie, dis nie nodig om kwaad te wees nie. Jy luister na hulle en so en ek sê altyd my kinders ken hom as hulle toekomstige stiefpa. Nou baie dankie. Asof ek meer probleme het, maar baie dankie hoor. Hoorie, maar ek moet sê dis 'n fantastiese manier hoe jy die persoonlike issues hanteer in jou lewe. Jy kom altyd bo uit. Ek dink daar's 'n nugter manier om die goeders uit te werk. Ek moet vir jou sê, nie een van hulle is maklik nie. Partykeer dink ek ou moes net weggehardloop het. Maar as jy nou praat oor kinders, hulle is daar. Konfronteer dit nou maar, kyk nou maar wat jy kan oplos. Ek sê altyd vir myself, daar's kinders. Ja. Dis net kinders. Dis onskuldige partye, jy weet. En iets waar ek spesifiek wil vra. Ek is 'n baie groot aanhanger van jou. Natuurlik, ek dink 13 Mei het hierdie artikel uitgekom en dis oral op die koerante en dis hierdie liedjie. Ons sal dit oorlewe wat jy geskryf het. Wat vir my 'n pragtige liedjie is, maar waarin die K-woord voorkom en ek moet sê persoonlik vir my as 'n aanhanger het dit my emosioneel seer gemaak. Om te dink dat iemand waarmee ek myself assosieer daai woord ooit sou gebruik. En ek dink daar's 'n leemte in my en 'n vraag wat vra, verduidelik dit vir my, Steve. Hoekom? Kan ek dit in Engels vir jou verduidelik? Want Asseblief, ek wil go almal right moet verstaan wat hier gebeur het. So I think just to put the question in context, In I mean, English. we're talking about the song that ons sal het oorlewe, and wherein the K word, of course, came up. Yeah. There we go. And I insist on answering this in English because I want everybody to know. Two things happened. They did not happen in isolation. Firstly, the K word was never used. The K word was a threat against the second problem, which is the ruling party supporting someone in a court case that's doing exactly that to another tribe, may I tell you. I will never, you are Tswana. Yes. The first Afrikaner boer that stands up and sings a song that insults the Tswana, I will be the first Afrikaner boer to stand up and say, back off. But nobody is doing that when they're saying that of the Afrikaner. So what I'm sketching here is not the use of the K word. I'm telling you what the possibilities are if a court should find it okay that someone like Julius Malema is allowed to sing a song about killing any South Africans. And I'm a avid South African, for all South Africans. I believe that any small victory of mine, culturally and politically, will benefit every other group out there. But singing songs about hating other people will not do. So the song will be recorded. It will be on my next CD. There is no K word in there. There was never a K word in there. The word krijger and the K word have the same amount of letters, which I abused. But that's what you do with publicity stunts. Publicity. You I make a want big to ask you noise. that because I mean, officially, you do have an extreme amount of influence, a lot of it. And you know, in view of that, I kind of ask myself, don't you think that your efforts would be better invested in, let's say, not taking the same stance as this particular person that you're talking about, you know, kind of fighting fire with fire, an eye for an eye, and rather taking another stance and rather pushing positivity and, you know, just another way of fighting the battle? Is there no possibility of It that? seems it's the nature of the world that had I followed that path, you will not get a third of the attention for your campaign where I went the controversial route. The U2 thing. Do you have any idea
what international attention that received. How many people from Ireland wrote me and said they understand what I'm saying and they stand right behind me. So I suppose there are ways of doing it. It won't be a publicity stunt if I just followed the normal positive Rainbow Nation Which is true, but I mean, at rule. the end of the day, what about the overall effect it has on that? I mean, do you think at the end of the day there was positive that came out of it? Well, that's not gonna help. We've done the positive thing. I voted yes for this government and this new South Africa because I was positive. But somewhere along the way, we slipped the moorings of this incredible ideal. So no, I think it's the best way. I must tell you very, very importantly, in the way that we can also be one under the Rainbow Nation, we can also distinguish between diverse groups that are standing right around us here. We're going to need a lot of respect again from the start for each other. Yeah. But most importantly, I cannot be prescribed to anybody else who is not like me, who is not my language or color or race or whatever your diversity is, to prescribe to me how I should feel when someone sings a song like that. What I'd like to do right now is to take your hand and to kind of issue you with a challenge that you and I will take the forward stance right now and harness that culture of respect for one another. And that is what we need. In building a Rainbow Nation that's really worth fighting for. That would be an honor, sir. Love you for that. Love you for that. Steve Hofmeyr. And of course, remember, if you'd like to win this fantastic book that I read myself, and I think it's quite fantastic, SMS the word CNA, your name and your city to 33728. Lots more coming up on Expresso.